Bijna 1 jaar geleden op Goeie Vrijdag is Dion Steenkamp, sy vrou Christel en al dochter Martella op die plaas Nauhoek, so wat 9 kilometer buiten Griekwa stad doodgeskiet. Hul seun Dan het op een lijke afgekom en die politie ontbied. In februari van jaar het dit aan die licht gekom dat Martella na bewering verkrag is. Die saak is hervat met 'n 16-jarige wat terecht staan op aanklagte dat hy Martella Steenkamp verkrag en vermoor het en haar ouers Dion en Christel ook om die lewe gebring het. As deel van die ondersoek is die moordhuis besoek. Ons wys jou hoe lyk dit binne die moordhuis. 'N koel het die kombuisdeur getref en daar was ook bloedspatsels teen die muur, deurskaniere en stoep. In die kombuis was daar 'n bloedvlek teen die kas met vuilborde en messe en vurke op die tafel. Die Steenkamp is op sy maag aangetref met sy hande onder sy bors ingevou. 'N patroondop is op sy rug en regs van hom gevind met 'n bloedsleepmerk langs sy kop. Christel Steenkamp is op haar maag gevind met 'n selfoon voor haar op die grond. Martella Steenkamp was op haar sy gedraai. Daar was 'n bloedvlek op haar hemp. En op die bloedmerk is gras gevind. In Dan Steenkamp se kamer was die meeste van die kasdeure oop en klere het op die vloer gelê. 'N bebloede en geskeurde hemp het onder 'n oranje handdoek gelê by die voetrand van die bed. In die hoofslaapkamer agter die deur is 'n lang staalkluis. En voor die oop kluis het 'n holster vir 'n revolver gelê. Die saak duur voort.